die vuur het gebrand, zelfs tot in onze cultuurerfenis, het diep gebrand, maar dit is meer as die gebouwe. Dit het gebrand tot in die siel van onze meeswees in die vallei. Ja, vir Wuppertal sal ek altyd onthou as 'n baie rustige plek. Dis altyd 'n plek waar jy kan kom as jy 'n sielsnavende soek. Die gemeenskap met sy mense is vriendelike mense. Dis mense wat 'n goeie hart het. En ons mense word geken deur hulle gasvryheid. Ek is Inge Valentyn. Gebore in Wuppertal, woon al vir die afgelope 32 jaar hierso. En 'n gewone lewe in Wuppertal, ons almal ken mekaar, ons almal weet van mekaar, ons almal staan by mekaar. Dit is 'n vallei wat mense aan mekaar gebind het oor die jare. Die hele gemeenskap het saam gegroei as een familie. Wuppertal, uit die aard van die saak, staan bekend as die juweel van die Cederberge. 'N wonderlike oosending dorpie met sy eenvoudige vriendelike ou mensies wat woon in hierdie ou wit gekalkte ridakhuisies. Nie skaam vir mense as mense hier kom kuier nie. Hulle het maar aangegaan met die sleur van die dag. Ons kry die rooibos teeboere, hulle het 'n rooibos teeboer en dat so 75% van die mense is staatspensioenmense en dan die oorige res is kleinboere. En so gaan die gesleer van die dag en die gesleer van die lewe gaan maar het maar sy gewone trant gegaan voor die uitbreek van die vuur. Die kinders is skool toe en na skool sal jy altyd sien dat die kinders speel in die strate onder hulle eie vryheid. Hulle is nie ingeperk nie. Is dit so wonderlik hoe die mense nog almal kan saam staan met mekaar. Die een en die ander gee om. Naweke reël die kerk dalk iets, 'n funksie in die gemeenskapsaal. En aan die einde van die dag trek die mense maar weer saam na die huise toe, waar hulle vreedsaam die nag sal deurbring. En so wat is maar die dag tot dag aktiwiteite hier in die gemeenskap gewees. December 2018, omstreeks so half 5, by my buurman op die stoep gesit, toe 'n dogtertjie om die huis gekom het en vir ons gesê het, iewers brand dit. Ons is net op pad rivier toe gewees. Die kindertjies wat daar swem sê, dat ek rook. Sê ons van Jessica man het 'n boom of vuur in die park wat miskien nou uit onaard het in 'n groter iets. En ewe skielik is die Sondag namiddag kom hier 'n voertuig in volle snelheid hier pad opgejaag in die hoeter. Dit raas soos iets, soos hy blaas. Ek was die eerste een wat opgestaan het, na die hoek van die stoep gestap het en oor die huis gekyk het en ek het net 'n rookwolk gesien. Ek het verder gehardloop en toe het ek gesien uiteindelik. Maar dis 'n boom wat besig is om te brand. Ek het die volgende oomblik gesien hoe dat 'n groot stuk vuur deur die wind aangeblaas word en hierdie gebou waar ek nou in staan eers aan die brand geraak het. So by balkon staan toe sien ons antisisse huis brand. Toe ek weer sien toe brand dan geboy se huis, toe brand die palmboom. Ek dink toe net ek moet hardloop, ek moet nou by ons huis kom. Ons goed is moet ook gesê word. Toe ek by die beginpunt van die hoofstraat kom, toe is twee huise van die gemeenskap en die gemeenskap saam reeds in ligte laaie soos wat dit brand. En met my terug hardloop het die klok ook gelei. En die doel van die klok hier in Wuppertal is wanneer die klok lei, is dit 'n aankondiging, daar is iewers 'n brand besig, sodat die mense daarop attent gemaak kan word.
mense het rondgehardloop, geskreeu, geroep om hulp. Toes ek alleen nog op ons stoep en twee wees en toes het net vlamme van die linse huis. Die nou linse huis brand en alles kree, het brand voor kasse huis, het brand voor kasse huis. Ek kon net in die kombuis en hardloop, my sleutels gryp, my bakkie daar achter wegtrek, na veiligheid toe en toe terugkom, toes my hele huis in licht te laai. Ek kon eenvoudig niks red nie, nie eens een koppie spel nie. Ek het gesien van een ver afstand, ek was op een van die buitenposte in Wilpertel, en toe die vlamme en die rook in die vallei uittrek, het my hart gekrimp. Want ek het achtergekom, dit is die huise wat in die brand is. Toe ek omkijk, toe sien ek net hoes, op die lach geval en toe val die tak in mekaar en niemand sal reer weet wat ons deeg in. Van minstens 2 ure was 53 huise verwoes. Die gemeenskapsaal was verwoes. Die Lekkerbekkie restaurant. Die winkelcentrum. As ook die skoolkoshuis en die seepfabriek. 2 pastorieë is ook afgebrand. Dit het so vinnig gegaan, vir my is dit nog onwerklik. Oorwegend was ons 2 in die koekbedrijf, dit was ons besigheid geweest. En toe breek die vuur uit en ons verloor alles, panne, potte, stove wat ons gebruik het. Die slag is wat ek en my vrou bedrijf het, al die koelgeriewe, alles wat in die gebouw was, is tot as gebrand. Ek was nog by my huis, toe ek van my huis afkom, het een man geroep met die naam Petlo, wat geroep het om sy sister kom help. Sy kon nie verder gegaan het nie, en die hitte van die brand van die huis hier langs my, het vir haar heeltemal oorval. En daar waar ek ook brandwonde opgedoen het aan my arm, en langs aan my gesig van die hitte, het sy 3de graadse brandwonde opgedoen. En hulle het gemanage om haar vinnig genoeg van die vlamme en die hitte af weg te kry. Al die illustraties wat ek in Duitsland gekry het, voetes wat onvervangbaar is. Ek het 20 jaar daaraan gewerk. 20 jaar gewerk aan Wilpertel se geskiedenis. Dis is in vlamme op. Alles, die voorraad wat hy was, alles is nou net as. Is al wat ek van my pa in oog had het in. Alles is weg. Hierdie vuur het nie net gebrand nie, maar hierdie vuur was 'n wekel om die gemeenskap op 'n besonderse manier weer by mekaar uit te bring, dat ons kan sien, ons is daar vir mekaar. Die tent is daar om onder andere die klere en die skenkings te ontvang, sodat vir dit vir die geaffekteerde mense gegee en uitgedeel kan word.
En dan gee ons het vir ons buitenstasies, vir die rampmense, vir allemaal. Soos jy kan sien, achter ons het een oorvloed van kleren gekry. Ons probeer het in sakke sit, vrouwmenskleren by vrouwmenskleren, kinderkleren by kinderkleren. Ek self, die hele gemeenskap, ons is natuurkinders. Die natuur leer vir ons, na so brand, binnen die fynbos, dan kom maar weer mooi dinge uit. En ek wil ook hoop, dat ook mooi dinge vir Wuppertal sal uitkom. Wat sal blom tot die glorie, wat Wuppertal eens was. In die gemeenskap is daar baie emosie. Mense is baie getraumatiseerd. En dis ons wat nie direct geaffekteerd is nie, wat daar moet wees om die geaffekteerdes te help. Ons huise moet opgebouw word, eers plat gestoot word en die huise moet gebouw word op die plek, op dieselfde plek soos wat het is of wat het was. En dat ons baie hulp benodig van die regering van die staat af. Ons kom uit 'n generasie uit wat werk. Generasie wat weet dat ons bestaan daarin om wat ons het met onze hande moet ons werk om dit te bekom. Daarom glo ek in die midde van hierdie geweldige pyn wat in Wuppertal lê. Ons mense het die materiaal om weer die pyn uit op te staan. Ons moet net mekaar se hande vat en ons sal allemaal bo uitkom. Wuppertal sal weer opstaan. Wuppertal gaan weer herbou word en ons gaan weer die trotse eienaars wees van die Wuppertal wat allemaal geken het. Sodat die mense kan teruggaan na hulle oorspronklike huise. Want dit is die wens en hulle wil dat hulle weer gevestig sal wees daar waar hulle eens gewoon het.